1 Kronieke 4. Die seuns van Juda was Perez, Gesron, Karmi, Gur en Sobal. Sobal se seun Reaia was die pa van Jagat. Jagat was die pa van Ahumai en Lahad. Dit is die afstammelinge van die Soraner geslagte. Die afstammelinge van Etam was Jesreel, Jesma en Jetbas. Die naam van hulle suster was Tseljalponi. Penuel was die pa van Gedor en Eser die pa van Gusa. Dit is die afstammelinge van Gur, die oudste seun van Efrata, die afstammeling van Bethlehem. Asgur was die pa van Tekoa en hy het 2 vroue gehad, Gela en Nahara. Nahara het geboorte gegee aan Ahusam, Gefer, Temni en Agastari. Dit was die seuns van Nahara. Die seuns van Gela was Seret, Sogar, Etnan en Kos, wat die pa was van Anuk en Sobeba en van die geslagte van Agargel, die seun van Harum. Jabes was meer geëerd as sy broers. Sy ma het hom Jabes genoem omdat sy geboorte so pynlik was. Hy was die een wat tot die God van Israel gebid en gesê het: Laat u seën op my rus en vergroot my grond. Wees asseblief met my in alles wat ek doen en bewaar my van moeilikheid en pyn. En God het sy versoek gehoor en dit gedoen. Kelub was die broer van Suga. Hy was die pa van Mechir. Mechir was die pa van Eston. Eston was die pa van Bet-Rafa, Pasiach en Tegina. Tegina was die pa van Irnagas. Hulle was die afstammelinge van Reka. Die seuns van Kenas was Otniel en Seraya. Die seuns van Otniel was Gatat en Meonotai. Meonotai was die pa van Ofra. Seraya was die pa van Joab, die stigter van die vakmansdal, so genoem omdat daar baie ambagsmanne gebly het. Die seuns van Kaleb, seun van Jefune, was Iru, Ela en Naham. Die seun van Ela was Kenas. Die seuns van Jahal, Leleel was Sif, Sifa, Terea en Aseral. Die seuns van Ezra was Jeter, Mered, Efer en Jalon. Mered het met 'n Egiptiese vrou getrou, wat die ma geword het van Miriam, Samai en Jezbag, wat die pa van Estomoa was. Mered se Egiptiese vrou se naam was Bidja en sy was 'n Egiptiese prinses. Mered het ook met 'n vrou van Juda getrou, wat die ma geword het van Jered, die pa van Gedor, Geber, die pa van Soko, en Jekutiel, die pa van Sanoach. Hodia se vrou was die suster van Nagam, pa van Keila. Haar seuns was Garmi en Estomoa van Mahaka. Die seuns van Simon was Amnon, Rina, Ben-Hanan en Tilon. Die afstammelinge van Jesi was Soget en Ben-Soget. Sela was een van Juda se seuns. Die afstammelinge van Sela was die pa van Leka, Lada, die pa van Maresa, die families van linnewewers van Bet-Asbia, Jokim en die mens van Koseba, Joas en Saraf, wat oor Moab en Jasubi Lechem geheers het. Hierdie name kom almal uit antieke rekords. Hulle was die pottebakkers wat in Netaim en Gedera gewoon het. Hulle het vir die koning gewerk. Die seuns van Simeon was Jemuel, Jamim, Jarib, Serach en Saul. Die afstammelinge van Saul was Salom, Mibsam en Misma. Die afstammelinge van Misma was Gamuel, Sakur en Simi. Simi het 16 seuns en 6 dogters gehad.
maar nie een van sy broers het groot families gehad nie. Daarom het die stam van Simeon nooit so groot soos die stam van Juda geword nie. Hulle het in Beerseba, Molada, Hasar-Soal, Bahala, Esem, Eltolat, Betial, Horma, Siklag, Bet-Markabot, Hasar-Susim, Bet-Biri en Saharaim gebly. Hierdie stede was onder hulle toesig tot die tyd van koning Dawid. Hulle afstammelinge het in die 5 stede Etam, Ain, Rimon, Token en Nasan gebly, en in al hulle omringende dorpe tot sover as Baal. Dit was hulle grond en hierdie name is in hulle geslagregister opgeskryf. Ander afstammelinge van Simeon was Mesobab, Jamlet, Josa seun van Amasia, Joel, Jehu, seun van Josibia, seun van Seraja, seun van Asiel, Eljonai, Jakoba, Jesugaja, Asaja, Adiel, Jesimiel, Benaja en Sisa, seun van Sifi, seun van Alon, seun van Jedaja, seun van Simri, seun van Semaja. Dit was die name van sommige van die regerings van Simeon se rykste families. Hulle het tot by die ingang na Gedor getrek, in die oostelike deel van die dal op soek na weiveld vir hulle kleinvee. Hulle het goeie weiveld daar gekry en die land was ruim, rustig en stil. Party van Gam se afstammelinge het vroeër daar gebly. Maar gedurende die regering van koning Hiskia van Juda het die leiers van Simeon die gebied binnegeval en hulle het die huise van die afstammelinge van Gam en van die Meuniete as banoffer volledig vernietig. Hulle het almal doodgemaak wat daar gebly het en die land vir hulle self gevat, want hulle het die goeie weiveld vir hulle kuddes nodig gehad. 500 van hierdie invallers van die stam van Simeon het na Seirberg getrek, gelei deur Pelatia, Nearia, Refaja en Uziel, almal seuns van Jesse. Hulle het die paar Amalekiete wat oorleef het vernietig en hulle bly daar tot vandag toe. 1 Kronieke 5. Die oudste seun van Israel was Reuben. Hy het nie sy pa gerespekteer nie en by een van sy pa se byvroue geslaap. Daarom is sy geboortereg aan die seuns van sy broer Josef gegee en word hy nie in die geslagregister as die eersgebore seun vermeld nie. Juda se afstammelinge het die sterkste stam geword en die regerder vir die nasie verskaf, maar die eersgeboortereg het aan Josef behoort. Die seuns van Reuben, die oudste seun van Israel, was Ganok, Palu, Gesron en Karmi. Die afstammelinge van Joel was Semaja, Gog, Simi, Micha, Reaya, Bahal en Beera. Beera was die leier van die Reubeniete wat deur koning Tiglat-Pileser van Assirië gevange geneem is. Beera se familie is in die geslagregister van hulle families opgeneem. Jehiel, die leier, Sagaria en Bela, seun van Asas, seun van Sema, seun van Joel. Hierdie Reubeniete het in die gebied geleef wat strek van Aroer tot by Nebo en Baal-Meon. Omdat hulle so baie vee in die land Gilead gehad het, het hulle na die ooste uitgesprei tot by die rand van die woestyn wat na die Efraat rivier uitstrek. In die tyd toe Saul koning was, het die Reubeniete die Hagariërs in die oorlog verslaan. Hulle het toe in die Hagariërs se dorpies gaan bly, al langs die oostelike kant van Gilead. Oor kan die Reubeniete in die land Basan het die afstammelinge van Gad gebly, tot sover oos as Salka. Joel was die leier in die land Basan en Safam was tweede in bevel, saam met Janai en Safat. Hulle familie, die leiers van 7 ander families was Michael, Mesulam, Seba, Jorai, Jakan, Sia en Eber. Hulle was almal afstammelinge van Abigail,
seun van Guri, seun van Jaroag, seun van Gilead, seun van Michael, seun van Jesisai, seun van Jagdu, seun van Bus. Achi, seun van Abdiel, seun van Guni, was die leier van hulle families. Die Gadiete het in die land Gilead gebly, in Basan en sy dorpies en die hele Saronplein. Hulle name is almal opgeteken in die geslagsregister in die dae van koning Jotam van Juda en Jerobeam van Israel. Daar was 44,760 vaardige soldate in die leer van Reuben, Gad en die halwe stam van Manasse. Hulle was almal vaardig en ervare in die oorlog, gewapen met skild, swaard en boog. Hulle het oorlog teen die Hagareërs, Jetoriete, Nafite en Nodabiete gemaak. Hulle het na God geroep tydens die geveg en hy het hulle gebed verhoor omdat hulle op hom vertrou het. So is die Hagareërs en al hulle bondgenote verslaan. Die buit wat hulle by die Hagareërs afgevat het 50,000 kamele, 250,000 skape, 2,000 donkies en 100,000 gevangenes ingesluit. Baie van die Hagareërs is in die oorlog doodgemaak omdat God teen hulle beklei het. Hulle het in hulle land gebly totdat hulle in ballingskap weggevoer is. Die halwe stam van Manasse het in die land gewoon vanaf Basan tot by Baal Hermon, Senir en Hermonberg. Hulle was baie mense. Die leiers van hulle families was Efer, Jesi, Eliel, Asriel, Jeremia, Hutawia en Jagdeel. Elkeen van hierdie manne het 'n groot reputasie gehad as dapper soldaat en leier. Maar hulle was ontrou aan die God van hulle voorouers. Hulle het die gode aanbid van die volke wat God vernietig het. Daarom het die God van Israel veroorsaak dat koning Pul van Assyria, ook bekend as Tiglath-Pileser, die land binne geval het en die Reubeniete, Gadiete en die halwe stam van Manasse as gevangenes weggelei het. Die Assiriërs het hulle in ballingskap na Galag, Gabor, Hara en die Gosan rivier gevat, waar hulle tot vandag toe bly. 1 Kronieke 6. Die seuns van Levi was Gerson, Kiat en Merari. Die afstammelinge van Kiat was Amram, Jishar, Hebron en Uziel. Die kinders van Amram was Aaron, Moses en Miriam. Die seuns van Aaron was Nadab, Abihu, Eleazar en Itamar. Eleazar was die pa van Pinias, Pinias was die pa van Abisua, Abisua was die pa van Bukki, Bukki was die pa van Uzi, Uzi was die pa van Serachia, Serachia was die pa van Merayot, Merayot was die pa van Amaria, Amaria was die pa van Agitub, Agitub was die pa van Sadok, Sadok was die pa van Achimaas, Achimaas was die pa van Asaria, Asaria was die pa van Johanan, Johanan was die pa van Asaria, die hoëpriester by die tempel wat Salomo in Jerusalem gebou het. Asaria was die pa van Amaria, Amaria was die pa van Agitub, Agitub was die pa van Sadok, Sadok was die pa van Salom, Salom was die pa van Gilkia, Gilkia was die pa van Asaria, Asaria was die pa van Seraya, Seraya was die pa van Josadak, wat in ballingskap gegaan het toe die Here die mense van Juda en Jerusalem in ballingskap onder Nebukadneser weggevoer het. Die seuns van Levi was Gerson, Kiat en Merari. Die afstammelinge van Gerson was Libni en Simi. Die seuns van Kiat was Amram, Jeshar, Hebron en Uziel. Die seuns van Merari was Magli en Musi. Die volgende is die families van die Lewiete volgens hulle voorouers. Die afstammelinge van Gerson was Libni, Jagat, Sima, Joach, Idu, Serach en Jatrai. Die afstammelinge van Kiat was Aminadab, Korach, Asir, Elkana, Abiasaf, Asir, Tagat, Uriel, Uzia en Saul.
Die afstammelinge van Elkana was Amasai, Ahimot en Elkana. Die seuns van Elkana was Soef, Nagat, Eliab, Jeroham, Elkana en Samuel. Die seuns van Samuel was Joel, die oudste, en Abia, die tweede seun. Die seuns van Merari was Mahli, Libni, Simi, Usa, Sima, Gachia en Asaya. Dawid het die volgende mense aangestel om die musiek in die huis van die Here te lei, na hy die ark daarin gebring het. In die tabernakel, die tent van ontmoeting, het hulle met musiek gedien totdat Salomo die tempel vir die Here in Jerusalem gebou het. Toe het hulle aangehou met hulle werk volgens al die regulasies wat aan hulle oorgelewer is. Hier is die manne wat gedien het saam met hulle seuns. Heman, die sanger, was van die Kiat groep. Sy geslagsregister gaan terug na Joel, Samuel, Elkana, Jeroham, Eliel, Tohu, Sof, Elkana, Mahat, Amasai, Elkana, Joel, Asaria, Sefania, Tahat, Asir, Abiasaf, Korach, Jesar, Kiat, Levi en Israel. Heman se eerste assistent was Asaf van die Gershon groep. Asaf se geslagregister gaan terug na Berekia, Sima, Michael, Mahasia, Malkia, Etni, Serach, Adaya, Etan, Sima, Simi, Jagat, Gershon en Levi. Heman se tweede assistent was Etan van die Merari groep. Etan se geslagsregister gaan terug na Kusaya, Abdi, Maluk, Gesapia, Amasia, Gilkia, Amsi, Bani, Semer, Mahli, Musi, Merari en Levi. Hulle familie, ook Leviete, is aangestel om verskeie take in die tabernakel, die huis van God, te verrig. Net Aaron en sy afstammelinge het as priesters gewerk. Hulle het die offers op die brandofferaltaar en die wierookaltaar aangebied en al die ander werk in die allerheiligste gedoen. So het hulle Israel met God versoen deur al die bevele te volg wat Moses, die knegt van God, gegee het. Die afstammelinge van Aaron is Eleazar, Pinias, Abisua, Bukki, Usi, Serachia, Merayot, Amaria, Agitub, Sadok en Achimaas. Hier is 'n lys van die dorpe en grond wat deur die gewyde lot aan die afstammelinge van Aaron van die Kiat groep toegeken is. Dit het Hebron in Juda met sy weiveld daar rondom ingesluit. Maar die saaigrond van die stad en sy dorpe is aan Caleb, die seun van Jefune, gegee. Die afstammelinge van Aaron het saam met die volgende dorpe ook die omliggende weiveld gekry. Hebron wat 'n vrystad was, Libna, Jatir, Estemoa, Golon, Debir, Asa met sy weivelde en Bet-Semes met sy weivelde. Van die grond van Benjamin is aan hulle gegee, Gibeon, Geba, Alamet en Anatot, elkeen met sy weiveld. So is 'n totaal van 13 stede vir die afstammelinge van Aaron gegee. Die oorblywende afstammelinge van Kiat het 10 stede in die grondgebied van die halwe stam van Manasse deur middel van die gewyde lot gekry. Die afstammelinge van Gershon het in die grondgebied van Isaskar, Asar, Naphtali en van die Basan gebied van Manasse 13 stede deur die gewyde lot gekry. Die afstammelinge van Merari het deur die gewyde lot 12 stede gekry in die grondgebied van Reuben, Gad en Sebulon. So het die mense van Israel al hierdie stede met hulle weivelde aan die Leviete afgestaan. Die stede in die grondgebiede van Juda, Simeon en Benjamin wat pas genoem is almal deur die gewyde lot aangewys. Die afstammelinge van Kiat het in die grondgebied van Ephraim hierdie stede ontvang, elkeen met sy omliggende weiveld. Sichem wat 'n vrystad in die bergland van Ephraim is, Geser, Jokmeam, Bet-Horon, Ayalon en Gat-Rimon.
Die oorblywende afstammelinge van Kiat het hierdie stede in die grondgebied van die halwe stam van Manasse gekry. Aner en Hebleum, elkeen met sy weiveld. Die afstammelinge van Gershon het in die grondgebied van die halwe stam van Manasse, Golan, in Basan met sy weiveld en Astarot met sy weiveld gekry. In die grondgebied van die Saskar is aan hulle gegee Kedes, Daberat, Ramot en Enganim, elkeen met sy weivelde. In die grondgebied van Aser het hulle Misal, Abdon, Gukok en Rehob, elkeen met sy weivelde gekry. In die grondgebied van Naphtali het hulle Kedes en Galilea, Gamon en Kiriatayim, elkeen met sy weivelde gekry. Die oorblywende afstammelinge van Merari het in die grondgebied van Sebulon, die stede van Jokneam, Karta, Rimon en Tabor, elkeen met sy weivelde gekry. Van die grondgebied van Ruben, oor kan die Jordaan, oos van Jericho, het hulle Beser, 'n woestynstad, Jahas, Kerimot en Mefaat, elkeen met sy weivelde gekry. En in die grondgebied van Gad het hulle Ramot in Gilead, Maganaim, Gesbon en Jaser, elkeen met sy weiveld gekry.